Lieve Jeanette, vir jou, Pieter, die ander familie wat hier is, baie sterkte. Namens ons allemaal wil ons ons innige meegevoel betuig en ons glo en vertrou dat die Here julle in hierdie tyd baie styf sal vashou. Kan julle my allemaal hoor? Ja. Ja. So kom ons raak stil en dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n wonderlike voorreg om hier by mekaar te kan wees en te kan ervaar hoe dat daar 'n God is wat vir ons vashou, ook in die hartseer tye van die lewe. Dankie Here dat U hier is. Dankie dat ons in omstandighede soos hierdie bo oor ons hartseer kan kyk om U raak te sien. Die God wat beskik oor die wel en wee van ons as mense. Here, ons tye is nie in ons hande nie. Want Here, ons weet nie hoe om met tye om te gaan nie. En daarom berus ons in U tye. Want ons weet daar's 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. Hoe sal ons as mense daaroor kan besluit? Maar Here, U weet die beste. En daarom is ons ook hier om in ons hartseer en deur ons trane heen aan U al die lof en die eer en die aanbidding te bring. Here, baie dankie dat U hier is om ons vas te hou. Ek bid vir hulle wat agterbly. Ek bid vir troos en berusting. Ek bid vir krag, Here, om elke nuwe dag van nou af in die oë te kyk. Om die hartseer te verwerk. Ja, Here, om die eensaamheid en al die dinge wat daarmee saamgaan ook te kan hanteer. Daarom dra ek vir hulle aan U op, Here, vir Jeanette en al die familie. Dankie dat U ons vashou in hierdie moeilike tye. Wil U dan ook vanmôre, Here, by hierdie geleentheid waar ons by mekaar kom om 'n laaste eer te betoon aan 'n vriend, aan 'n man, 'n eggenoot, 'n pa, iemand wat diep spore ook in ons lewens getrap het. U weet dat dit 'n leë plekkie los in ons lewe. En daarom kyk ons maar net op na U. En ons vra, Here, hou ons vas deur die Gees, troos ons met U teenwoordigheid. Ek bid dit in diepe afhanklikheid in die naam van ons Here Jesus, ons Here, ons Heiland. Amen. Kom ons sing vanmôre, ons kan maar net so bly sit, dan sing ons ook saam lied 444 wat ons hier het. Wat 'n vriend het ons in Jesus. Hy wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig tot God se troon deur hom te gaan. Ons sing daar al drie die verse soos dit vir ons opgeteken is. Sal ek insit? Wat 'n vriend het ons in Jesus, hy wat in ons plek wil staan. Wat 'n voorreg om gedurig tot God se troon deur hom te gaan. Hoe verbeer ons tog die vrede, ach, hoe dikwels lei ons smart, net omdat ons nie ons noode uitstort in Gods Vaderhart. As versoeking en beproeving, of as kwelling ons bedreig, laat ons nooit mismoedig word nie, laat ons bedes opwaarts stuig. Nêrens is 'n vriend getrouer, Jesus voel met al ons swakheid en wil deel in al ons leed. Is ons swak gedruk deur laste, onder kommer neergebuk, dierbaar Heiland ons toevlug, o bevry ons weer van druk.
As ons vriende ons versaai het, soek ons in gebed die Heer. Aan sy boezem is ons veilig, hy vertroos ons keer op keer. Baie, baie dankie. Ek wil graag by die geleentheid geleentheid gee vir Ian Lutsenburg om huldeblyk te doen. Baie dankie, Ian. Goeiemôre. Ja, so ek, Tannie Jeanette het my gevra om net so 'n paar woorde om Nikkel te sê. Ek weet, ek hoef niemand enige iets oor hom te vertel. Ek weet, julle allemaal het hom geken. Ek weet, hy was 'n goeie ou gewees. Ek het van so 'n klein sokkertjie af altyd op die plaas by hom loop kuier en vakansies, elke tydjie wat daar aftydjie was, kon ek aan toe gegaan het. So, so ja, ek weet, hy het vir ons baie waardes geleer. En een ding wat ons altyd geleer het, vir ons allemaal, as jy iets aanpak, dan doen jy dit met so goed as wat jy dit kan doen. So ja, ek meen, ons is hier om te groet, en ons gaan vandag weer terugry, en dan, ek meen, daar sal baie herinneringe wees, en ja, so Tannie Jeanette, baie sterkte, Tannie bly agter. So, ons ry weer weg. Ja, so, ja, as dit maar 'n knoppiekie in die keel, so is maar moeilik, om so altyd die goed te kan sê wat jy aan gedink het en beplan het om te praat, maar soos ek sê, gaan jy nie 'n lang story daarvan maak, jy, ons allemaal het hom geken, ons allemaal het geweet hoe hy was, so ja, ons sal het mis, en ja, die altyd 'n grappiekie, en dit is hoe ek hom sal onthou, so, ja. Baie. Maggie, kan ek vir jou geleentheid gee om 'n briefie voor te lees? Sissie. Sara, kom ek aan. Annelies, ek dink al van is Liebenberg, sy is Nikkel se sissie, sy klein sissie. Nou ja, ek het toe, en toe net so karplaks, of is dit eens klaps, is jy weg, vir altyd. Jou hemelse vader het besluit om jou te laat verhuis na 'n beter plek as hierdie ou wêreld waarin ons bly. Jy was my ou boet en ek jou klein sis en ek was hopeloos te veel bederf teer jou. Ek het seker goed geleer en gesien by jou. Doen die ding netjies of los het. Maak oop jou oë en moenie toe oog deur die wêreld loop nie. En dan, jy het almal altyd gehelp, soms ten koste van jouself. Jy was altyd beskikbaar. Soms het ek gewens, jy wil ek kwaad raak. En ek praat nie nou van net af en toe skel of raas nie. Maar nee, jy het net altyd stil geblei. Jou beautiful blou oë het net al blouer geword nie. Vir ons tussen jou oë dieper. Ek en jy het nou regrets. Mag jou siel wees by waters waar daar rus is, ou boet. Tot ons weer ontmoet, jou kleinsis. En dan laaste, maar nie die minste. Ek moet seker sê Jeanette, maar ek gaan sê Brolly. Dankie dat jy altyd 'n huis gehad het. Dat hy altyd 'n huis gehad het en dat hy mooi versorg was. En altyd lekker geëet het. Hy het dit baie maal gesê. Dan kom ek van Sander. Sander is sy kleinseun. Oupa, as oupa nou hier was, sou ek net gesê baie, baie dankie vir alles. Oupa het 'n baie belangrike rol in my lewe gespeel. Ek sal nooit die dag vergeet wat oupa my gehelp het om my eie vis te vang nie. Dit was baie lekker om oupa in my lewe te kan hê. Ek mis oupa bitter baie. Dankie vir alles, oupa Nika. Johan, wil jy graag 'n paar bedankings doen namens die familie? Skies, nou moet julle my net op oomblik gee, dat ek net hier by genetiese lysie uitkom. Het is vir my voorreg om vanmôre namens Jeanette en die familie en vir almal dankie te sê wat hier is, almal wat moeite gedoen het
van die zondagnacht af. Vandaag, dank je voor Dominee Chris, wat hij is, voor die kerkraad, voor Caprivi, Rubber Cabins, wat die faciliteiten beschikbaar gemaakt heeft voor die familie. Voor Nikkels en familie wat ver gekomen het. Ek het nog nie die voorreg gehad om julle te ontmoet nie. François de Boere en Ian, wat al die pad van Suid-Afrika af gery het om hier te wees. Baie dankie ook, wil ek nou sommer in hulle afwesigheid vir Annelies en Nadine dankie sê dat hulle dit moontlik gehad het om hier te wees. Dankie vir almal wat hier vandag is. Oma's hulp en bystand hier in Jeanette se moeilike tye. As daar iemand is wat ek weggelaat het, vra ek om verskoning. Maar ek dink ek is nou omtrent deur almal. Baie dankie. Ook skuis voor ek vergeet, ook die mense wat bygestaan het met eetgoed en ondersteuning in hierdie laaste week of wat. Baie dankie vir julle hulp. Dankie. Die skepper van die hemel en die aarde het behaag om van ons weg te neem ons geliefde eggenoot, broer, pa, opa en vriend Johan Nikkel van Litsenburg. In 'n tyd soos hierdie wil die Here vir elkeen van ons op 'n besondere manier ondersteun. Dankie vir Psalm 23, vanmôre die boodskapie gekry van Jeanette af, dat ons moet Psalm 23 lees, en ek dink is baie gepas. So kom ons luister weer met nuwe ore na Psalm 23. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Liewe vriende, as ons na hierdie psalm luister en dit weer lees en weer lees, dan kom ons agter dat agter hierdie psalm, want dit is eintlik dink ek die een psalm in die Bybel wat die meeste deur mense gelees word, hierdie Psalm 23. En dan vra mense vir jouself die vraag af, Hoekom het mense so 'n aanklank gevind by Psalm 23? Ek dink die antwoord lê daarin dat agter hierdie Psalm lê die verhaal van elke een van ons se lewe. Want hierdie Psalm vertel van dit wat eintlik in ons lewe elke dag gebeur. Hierdie psalm vertel van iemand wat deur onrustige tye in sy of haar lewe gegaan het. Onrustige tye waarin jy nie sekerheid gehad het oor wie jy is, waar jy is, waarvoor jy hier is en waarmee jy besig is nie. Onseker tye wat karring aan 'n mens se mens wees elke dag. Wat is my doel op aarde?
Waarmee is ek besig? En hierdie onrustigheid gee aanleiding daartoe dat die mens 'n onvrede in jou lewe het. Onvrede omdat jy graag dinge anders sou wou gehad het baie keer in jou lewe as die omstandighede waarin jy nou is. En dan ontdek hierdie mens vir God. En dan vind hy uit dat in die teenwoordigheid van die Here word jou onrustigheid aangespreek. En is hy die een wat jou na waters van rus toe lei. Dat hy die een is wat vir jou groen weivelde gee. Wat sin gee aan jou bestaan elke dag. Wat vir jou laat mens wees en die mens wees van jou lewe kan geniet. Maar dit vertel ook 'n verhaal van iemand wat soms op dwaalpaaie beland. Verdwaalpaaie. Wegdwaal van God af. Wegdwaal van jou bedoeling waarvoor die Here jou hier geplaas het op aarde. En elkeen van ons kan daarvan getuig dat dit soms waar is van elkeen van ons se lewe. Dat jy jouself baie keer op paaie bevind waar jy eintlik nie moes gewees het nie. En dan ontdek jy God. Die Here wat vir jou op die regte paaie lei tot die eer van sy naam. Die God wat jou laat omdraai van verkeerde paaie. Soms skop ons teë en soms bly ons voortploeter op verkeerde paaie, maar dis die Here wat vir ons telke male terugbring en vir ons terugbring na die regte paaie. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Is dit nie waar van elkeen van ons se lewe nie? Soms worstel ons ook met onvredes, maar is God wat weer die vrede bring. Soms bevind ons ook op verkeerde verdwaalpaaie in die lewe, maar is God wat vir ons terugbring tot eer van sy naam. Is waar van elkeen van ons, het is waar van Nikkel, is waar van almal in die lewe. Dit vertel die verhaal van 'n mens wat soms deur donker tye in sy of haar lewe gaan. Donker tye van eensaamheid, donker tye van hartseer, donker tye van gesondheid, donker tye van finansiële druk, donker tye van verhoudings wat in mekaar tuimel, donker tye in elke mens se lewe. Ek en jy kan daarvan getuig. Niemand word dit gespaar in hierdie wêreld waarin ons is nie. Dis waar van ons, dit is waar van Nikkel. Maar ook in die donker tye ontmoet ons God. En dis hy wat vir ons deur die donker dieptes lei, wat vir ons sê, in u hande is ek veilig. U stok en u staf, die vertroos my. Die gee vir my krag om op te staan uit die donker tye, deur die dal van doodskade weer waarin ek soms gaan, om ook weer in die ander kant uit te kom. Dis waar van elkeen van ons. So met ander woorde, agter hierdie psalm lê die verhaal van ons lewe uitgespel. Elke een, jy kan met jou eie naam daar gaan inskryf. Hy is die een wat ons uit die donker dieptes weer optel, vir ons weer vrede gee, want God is daar. Agter hierdie verhaal lê daar 'n storie van iemand wat honger is na vrede, honger na God se teenwoordigheid, honger na geluk in hierdie lewe. Is ook waar van elkeen van ons. En dan hoor ons hoe dat hierdie psalmdigter kom sê, maar vanuit hierdie honger soeke van vrede in my lewe, is dit God wat my kom optel en my 'n eregas maak aan sy tafel. Om vrede te vind by God en by God alleen. Liewe broer en suster, elkeen van ons wat deur hierdie lewe gaan, elkeen van ons kan getuig van hoe dat hierdie soeke ook maar in ons lewe is. Wat bevredig regtig? En jy gaan eers bevrediging in jou lewe kry wanneer jy dit vind aan die tafel van die Here.
Hierdie verdwaal mens, waarvan ons lees in Psalm 23, is die een wat het tuiste vind in die teenwoordigheid van God, as hy hier sê, en ek sal my leven lang by u thuis wees, u oorlaai my met hartlikheid, u goedheid en liefde sal my leven lang by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. En dis die troos wat ons het as kinders van die Here, as gelowiges, as Christen, dat die Here Jesus na die wêreld toe gekom het, sy lewe kom gee het, en vir ons 'n belofte kom maak het, dat in die lewe hierna, het hy gegaan om vir ons 'n plek voor te berei, en in die huis van my Vader is daar baie wonings, en ek gaan om dit vir julle voor te berei, sodat julle ook kan wees waar ek is, sê die Here Jesus Christus. Nie een van ons wat hier sit, no one here, will go out of this world without dying. Almal van ons gaan sterwe. En ander kant hier die lewe, wag 'n ander lewe. En dit is waar die Here Jesus vir ons dit gaan voorberei het. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. En ek sal thuis wees in die huis van die Here. Hoe soekend jy ook al is in hierdie wêreld, die deur van God se huis staan oop vir elke een van ons. En dis Psalm 23. Psalm 23 wil vir ons sê, agter ons soeke, ons worsteling, ons gesukkel van mens wees in hierdie wêreld, die dinge wat ek reg doen, die dinge wat ek verkeerd doen, maak nie saak nie, agter dit sit daar die getroue herder, wat ook sy skapies teen hom vastdruk, en wat vir hulle plek gee in sy ewige huis, tot in ewigheid, en ek sal thuis wees in die huis van die Here, tot in lengte van dae. Mag dit ook vir elkeen van ons, want ons weet, hierdie herder van Psalm 23 was ook Nikkels herder, wat vir hom ook deur al hierdie tye bygestaan het, van verdwaalpaaie na waters waar daar vrede is, deur donker dieptes na tye waarin hy troos en die teenwoordigheid van God kon vind. Mag dit vir elke een van ons ook waar wees in hierdie tyd, en mag dit vir ons troos gee, dat die herder van Psalm 23 ook Nikkels herder is, maar hy is ook ons herder wat achterbly by ons. Hy is die God wat ook vir jou, Jeanette, en vir almal, Pieter, ander kinders en familie, hy sal hulle saam deurdra, en hy sal julle nooit los nie. Ook elkeen van julle sal weer die waters van vrede ervaar, die groenweivelde van Godse liefde en Godse genade vir elke een van ons. Here Jesus, baie, baie dankie dat ons u kan ken as die goeie herder. En daarom, Here, ten spuite van al ons omstandighede, ten spuite van ons hartseer en ons trane, kan ons ook vandag net erken, dit is goed om na by God te wees. Dankie dat u ons herder is. En daarom kan ons sê, ons kom niks kort nie, want u is ons Here. En ons loof u daarvoor. Ek bid nou, Here, dat u ook vir hulle wat agterbly, wat 'n besondere band met hom gehad het, dat u ook hulle harte sal omvou met u liefde, sal toevou met die genade, en hulle sal dra met die liefde elke dag. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Liewe vriende, kom ons sing hierdie laaste lied dan ook saam. Lied 509, op berge en in dale, en dan sing ons, kom ons sing die eerste en die derde vers van hierdie prachtige lied, lied 509. O berge en in dale, en oor alles my God, waar ons ook telke male mag swerwe, daar is God, waar ons gedagte swewe, of stuig ook, daar is God.
omlaag en hoog verhewe, ja, oor alles my God, roem Christen heel my lewe, is veilig in my God, waar alles my begewe, o waar ek lei is God, waar trouwe vriende hande, nie red nie daar is God, selfs in die doodse bande, ja oor alles my God. Lieve vriende, ek wil graag die orde nou so reël, dat ons die familie eerste kans gaan gee om een laaste eer te betoon en dat ons so om sal beweeg en jy net daar een takkie sal afbreek met blaarkies en dit hier as een laaste eer voor die foto van Nikkel gaan kom neerplaas. Ek gaan net die camera verwyder en ek sal daar een kant sit en net die verrigtinge dan ook so op film vastlee. Hier kan maar volg, allemaal.
Nog iemand? Is ons klaar? Lieve vrienden, hiermee is ons verrichtinge dan afgesluit. Gaan ons thee drink hier of so. Kom ons bid net om die seën van die Here. Genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God onze Vader en die kostbare teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met die elkeen wees en bly, vooral met die bedroefde familie. Amen.